Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Tekens op land en in die see. Naby is die groot dag van die Here, naby en baie haastig. Hoor, die dag van die Here, bitterlik skreeu die hel daar. Sefanja hoofstuk 1 vers 14. Ons is naby die einde van die tyd. Ek is getoon dat die vergeldende oordeele van God reeds in die land is. Die Here het ons gewaarsku oor die gebeure wat op die punt staan om plaas te vind. Diegene wat uit dieselfde fontein van seën drink, sal nader aan mekaar kom. Waarheid wat in die harte van gelowiges woon, sal lei tot geseënde en gelukkige assimilasie. So sal die gebed van Christus verhoor word dat sy disippels een mag wees, net soos hy een is met die Vader. Na hierdie eenheid sal elke waarlik bekeerde hart streef. Met die goddeloses sal daar 'n misleidende harmonie wees wat maar gedeeltelik 'n voortdurende tweedrag verberg. In hul teenkanting teen die wil en die waarheid van God is hulle verenig, terwyl hulle op elke ander punt verskeur word deur haat, najaging, jaloesie en dodelike stryd. Die Here verwyder sy beperkings van die aarde af, en binnekort sal daar dood en vernietiging wees, toenemende misdaad en wrede boosheid wat teen die rykes werk, wat hulself teen die armes verhef het. Diegene wat sonder God se beskerming is, sal geen veiligheid in enige plek of posisie vind nie. Menslike agente word opgelei en gebruik hul vindingryke krag om die kragtigste masjinerie in werking te stel om te verwond en dood te maak. Die Here sal opstaan om die aarde verskriklik te skud. Ons sal probleme aan alle kante sien. Duisende skepe sal in die dieptes van die see gegooi word. Vlote sal sink en menselewens sal deur miljoene opgeoffer word. Brande sal onverwags uitbreek en geen menslike poging sal dit kan blus nie. Die paleise van die aarde sal in die woede van die vlamme weggevee word. Rampe per spoor sal al hoe meer gereeld voorkom. Verwarring, botsings en dood sonder 'n oomblik se waarskuwing sal op die groot reislyne plaasvind. Die einde is naby. Genadetyd sluit af. O, laat ons God soek terwyl hy nog te vind is, hom aanroep terwyl hy naby is.